Welkom terug. Dit is tyd vir volgende krant en mediabesprekings. En vanoggend is dit sommer ek en Peer wat hier op krant is. Peer, groot nuus, die Openbare Beskermer is weer in die nuus. Ja, dit natuurlik, mense nou versigtig wees nadat daar 'n daaral partye was wat gesê het dat sy nie haar werk uh, na na behoor doen nie dat sy uh, sake uh, aan ja, haar lig los en daar's baie sake wat sy aanvat wat sy nie nasien my genoeg ehm uh, bewyse voor het nie en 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 met ander woorde gaan maar oor haar werksprosedure dit gaan oor die manier hoe sy sake benader en hoe sy ondersoeke ehm uh, van stapel stuur. Ehm um, die verwydering van uh, my Nqubana hè uh, het natuurlik tot uh, of die stel het vir so, die, die skorsing voorlopige skorsing van van uh, mevrou advokaat Mqoba nee uh, deur die president en deur die parlement uh 'n 'n klomp hofsaake tot gevolg gehad op hierdie stadium. My mense sê nou maar dat klomp. Uh daar's minstens 2 wat sê op hierdie stadium, uh, een wat alreeds besluit is oor en 'n ander een wat daar nie appel teen is nie en wat teen haar bevind is en dan is daar nog een hangende. Um presënt Silerman op 'n idee a uh, is van die anderrespondente in hierdie saak die DNR die president en opposisiepartye dis interessant te sien dat opposisiepartye saam met die president en die regerende party op hierdie stadium stem maar mense gebruik die term regerende party maar redelik uh, kan hulle misma sê uh, met 'n bietjie bietjie los want dit gaan basies oor oor die nasionale die nasionale vergadering eh uh, Mapisangakula ehm uh, sy is natuurlik die voorsitter van die nasionale vergadering die DA betwis haar bevoegdheid die bevoegdheid van Mm Qeba nee eh uh, asse prokureur spesifiek want in die niutste saak wat sy aan haar gemaak het, um, aan haar gemaak het, het sy haar 'n uh, prokureurs die opdrag gegee om namens die kantoor van die openbare beskermer op te tree. Volgens prosedure en volgens volgens die reëls is daar nou vraagtekens uh, omdat sy eintlik uh, op hierdie stadium nie in die pos van openbare beskermer omtlik iets mag doen nie as gevolg van die besluit wat in die parlement geneem is. Ehm um, so uh die, die huidige posbekleerdende kantoor die openbare beskermer is kolega Qaleka, Kale -Kale die advokaat uh, kolega Qaleka en met um, kubaniese skorsing uit die amp as die openbare beskermer en natuurlik uh, uh, beteken dat sy nie namens die openbare beskermer kan yeah. opdragte uitvoer nie. So daar is nou weer weer 'n skandie oor hierdie nuutste ene eh uh, Natasha Mazzoni die DEA hoofsweep wat aanvanklik emosie van die verwyderingsproses vir Mkubani ingedien het in die DEA se hofstukke ehm uh, um, sê die jongste hofaansoek is net 'n poging van haar om die nasionale vergadering en meneer Ramaphosa te verhinder om 'n grondwetlike plig uit te voer onthou daar's niks ongrondwetlik op hierdie stadium wat gebeur nie eh uh, ons kan onthou met Tuli maar ons sella so klompie jare gelede was daar 'n verskriklik groot boei gewees in die pers en in die publiek uh omdat dinge ongrondwetlik benader is. Ja. Op hierdie stadium is daar nie 'n ongrondwetlike uh oënskynlik nie ongrondwetlike benadering nie. Ons kan besluit dat later maar sê wat die hof besluit. Uh maar eh uh, mevrou Natasha Mazzoni sê hierdie aansoek is om um, om ten alle kos daan aanspreeklikheid te probeer vermy, die aansoek wat deur um, Kweibani gebring is. So sy gebruik nou kan mense nou sê my day in court, 'n mm. term wat ons nou al ken, uh om so ver as moontlik uh, vas te hou honor postor dat daar volle Amsterdam uiteindelik verstryk. Uh, ek dink dit is 'n tema wat ons sal sien uitspeel in die volgende paar maande. Se net my nog as harde situasie daai nou? want dit is 'n pos wat ons sien het wat die voormalige openbare beskermer Tuli Madonsela so mooi opgebou het en mm -hmm. mense eintlik soveel respek vir gekry mm het. -hmm. En um, kom ons wees maar eerlik met die veelheid hofsaake wat heen en weer gaan die hele tyd en uitsprake teenoor uh, MacBane is dit daar sien om te sien dat dit bietjie afgemaak is die openbare skermers so pos eintlik nie rol wat sy moet speel. En sy is daar vir my en vir jou nie. Dis hoom ja. sy daar moet wees. So sy beter haar werk ordentlik doen want sy beklei vir my en jou. En dit is natuurlik as gevolg daarvan dat eh uh, dit dat sy geskoors is in die poging van die parlement om haar te verwyder. En mense het ook in ag neem eh uh, dis die einde van 'n seisoen miskien ja. van 'n tipe benadering. Ons het gesels met Prof Dirk wat se vrydag wat vir ons gesê het die tyd van die RET beweging en die verskillende faksies wat hulle net twee faksies in die ANC is is ook nou al verby ja. volgens hom. Wat uh, wat interessant is om te hoor van 'n analis. Ehm um, so dis 'n tyd vir 'n nuwe seisoen, dis 'n tyd vir nuwe benaderings. En ehm um, kom ons wees nou eerlik, ehm um, en Koebani is in die pos aangestel ja. in 'n tyd waar waar daar 'n 'n groot beweging was om verantwoordbaarheid weg te steek, ja. om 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 gevolge weg te steek en van uh, aksies wat wat nie wondertelwees moet gebeur nie. Uh en sy is in daai pos aangestel nadat na die Boai oor tolima mm. ons sella so so uh sy van die begraf is sy daarvoor kan homie sê 'n sekere doel of 'n sekere groep het haar daarin gestem. Ehm um, en dis maar dalk 'n nuwe seisoen. Tsjop. Van een openbare beskermer tot die ander een, die voormalige openbare beskermer wat ons net genoem het tolima ons sella. So. Het daar maar klas gewys hierdie naweek want dit was interessant netwerk 24 het 'n artikel gehad te deernisdorp waar hy berig dat die dogter van die oudpresident Jacob Zuma, ehm um, Duduzile, 'n sonoggend 'n heewe reaksie ontlok het toe hy of sy althans skies 'n foto geplaas het van Maronsela Toulimaronsela en 'n gorilla daarmee saam. Nou dit was baie erg gesien as rassisties, baie mense was uitgesproke teen aan, maar Prof Toulimaronsela het hierop gereageer en dis wat sy skryf het. Sy het gesê When you know you're made in the image of your creator, you know you're worth enough not to allow anyone or anything to define your value. In dit wys net die tipe vrou wat Tuli Maranzella is, wat sy net weet wie sy is en sy is net daar. Nou kyk, dit is onduidelik op hierdie stadium hoekom die diselisaatspreek so is teen Tuli Mansella ek neem aan dit is omdat die voormalige openbare beskermer redelik uitgesproke is teenoor die mens wat benoem is in die sondeverslag sy was nog altyd 'n baie regverdige persoon ja. sy het nog altyd gehou by die wet wat reg is is reg wat verkeerd is is verkeerd so en ek dink dit is nou wat hierdie reaksie nou maar uitgelok het ek sien Mosima Mami van One South African Movement het gereageer hierop ja, hy het gesê dit is blitatante rasisme en mens kan nie jou jy weet meer mens so hanteer nie maakie saak wie is nie ehm um, ek sien Helen Zelle het ook gedoet en gesê weet hierdie rassistiese ehm um, uitmerkings is so, totaal aan ja. uh, onaanvaardbaar so maar net jy weet doetie maar onselen. en sy het gesê ten spyte van die feit dat ehm um, Prof Tulipaan seles so grasieus was hieroor en hoe sy dit benader het en gereageer het, bly dit rassisties. Ehm mm. um, so dis nog 'n asie om te sien dat se mense hierdie uitlatings ook het op hierdie stadium. Ja. Vier en dan vermede stroopers in die Kredwiltuin. Ja, uh, artikel net werk 24 wat nogal ek mag hom mense in 'n mate lekker was om te lees alhoewel daar tragedie ook daarbey betrokke was. Drie vermede uh, renosterstroopers is vrydag in die Kredwiltuin geneem. So eh uh, groep mans het Vrydag die park binne getree waarna geweer skote later deur 'n toerist gehoor is. Uh, die toeriste toe eh uh, uh, die inligting oorgedra aan uh, aan die bewakers en uh, aan veldwagters en 'n helikopter is ontplooi. Die mans is ge gewaar vasgetrek. Hulle het uh, jaggeweer, 'n knaldemper, drie messe, vier selfone en drie sakke in hulle besitting gevind. Die slegste is natuurlik 3 renosterserwonings is naby nou die plek waar die mans vasgetrek is ook gevind en daar was ook vier renosterkarkasse die horings van die vure kraakas was nog nie verwyder nie. So dis dis die hartseer deel daarvan, maar dis goed om te sien dat mense vasgetrek word. Interessant, dit lyk vir my dit was um, Moçambique se burgers wat ontwettig uh, in Suid-Afrika was. Hulle is dus vir omtrent 'n oortreding van die wet op immigrasie ook aangekla. So uh uh met uh, die woordvoerder van uh, die nasionale park sê nog klagtes kan bygevoeg word. So dit is dis goed om te sien dat dat hulle vasgetrek word en 'n uh, uh, mens 'n mens moet net Elke dag dankie sê vir die veldwagters wat 'n lewenswag elke dag. Dis die tipe mense wat mense wil beklei. Onthou, jy trek nie net 'n strooper vas. Jy daag nie op in die hart op jou weg nie. Hulle ja, is gewapen tot die tande toe. Hulle het niks om te verloor nie. Dis hoekom hulle daar is. So so maklik is wat hulle renosters skiet, hulle gaan jou makliker skiet. Absoluut. So dis 'n verskriklike gevaarlike werk om te doen en en ons ons is verskriklik dankbaar en ondersteun al die teenstroopers teenstropings inhede wat op hierdie stam laat aan die werk is. Ek het interessant genoeg gesien dat die Namibia se regering het ook uitgekom om te sê daar is 11 karkasse gevind van swart renosters so. in Junie en so dit beteken altesaam is daar nou al 22 renosters gestroop hierdie jaar in vergeliking met 43 die hele jaar verlede jaar. Maar is het wat er bekommer is dat struperij toenemt op dit moment um, in die Nationale Park. Dus mm. so dit is iets om vooruit te kijken in Europa en nie daar te zetten. Ja, misschien van Europa. Dat is toch wel zaart hier door. Um, van Iens, Schitterraina, ook Ogaart hier in ICWEK in het gebied in Summer so in Denemarken. Er zijn al drie mensen dood. het en 'n talle beseerde deur 'n persoon losgebrand het in 'n winkelsentrum. Nou baie van die ooggetuies het gesê hulle het net ewe skielik skote hoor klap en dit was in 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 inkoop en Hogen en Denemarke geweest in 'n winkelsentrum. Hulle het skote hoor klap, almal het in verskillende rigtings gehardloop, paniek gesaai. Dit is 'n land wat eintlik redelik vreedsaam is. Die laaste keer wat hulle enige tipe aanval gehad het, was in 2015. 2015, ja. So alles sê dit was, jy weet, hulle is heeltemal onkant gevang. Die Britse sanger Harry Styles moes met 2 kg van die winkelsentrum af 'n konsert gehou het en hy het toe onmiddellik ook sy konsert gekanselleer want drie mense is dood, talle beseer en daar's drie ernstig beseer op hierdie stadium. Soos ons harsier om te sien dat dit ook gebeur en hulle wag nog vir 'n 22-jarige man is gearresteer. Mm -hmm. Hy sal geondervra word en op hierdie stadium skakel nie terrorisme uit nie. Ja, daar word gesê in uh, uh, in die termyn die, die artikel in Al Jazeera uh, berig dra gesê is uh, 'n etniek deen wat aan ja. daardie stadium aanvaar word as verwys word na 'n wit deens burger. Ehm ja. um, en hulle wil nie sê dat dit elke rassistiese voorval was nie, maar dit is ook 'n moontlikheid. Ons hersteer. Dan Pierre Eskom hoofde presteer bo verwagting, sê Gordon. Ja, minister Gordon, uh Provin Gordon, die minister van openbare ondernemings het gesê ehm um, uh, hy verstaan nie, hy verstaan nie uh, hoekom meeste mense so verskriklike uh, aggressief teenoor die bestuur nie. Ehm um, daar is natuurlik uh, uh, van die EFF se kant af is dan paramitêre vraag wat ek besonder hier vra van die ryterem Jan O'Brokers se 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 prestasie-ooreenkomste. Is daar 'n prestasie-ooreenkomste met hulle gewees? Het hulle dit bereik? Uh, volgens Gordaan word hy jaarliks prestasie-ooreenkomste met albei aangegaan wat grondosopslutelgebiede, uh, wat die aand die Louwer die regering goed uh, goed gekeer het soos onder meer finansiële volhoubaarheid, die verbetering van kragstasies se prestasie en primêre energie optimalisering, dit alles in 'n artikel deur Louwelen Prins in uh, Media 24. Ehm um, daar is wel iets uh, En mense begin swaal so wonder dat in die artikel word aangehaal, uh daar was 'n drastiese verbetering in die Eskom se prestasie met 'n 85% verbetering in verdienste voor rente. Nou praat ons finansies. Ja. Ons praat nie van kragverskaffing nie. Belasting en ware vermindering. Eskom het ook skuld suksesvol tot 396 miljard, miljard rand verminder van 'n vorige hoogte vorige hoogtepunt van 440 miljard. So as jy 50 miljard se skuld afbetaal in 'n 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 bepaalde tydperk om um, sal die minister van openbare mm. ondernemings dalk natuurlik sê maar jy doen 'n goeie werk. Maar hierdie is eintlik die ding, nê? Nee? Ons fokus so as ons praat van Eskom fokus ons net op krag spesifiek, maar ons praat nie eintlik ooit oor die finansies nie. Ons praat nie van die las op die op die op die Suid-Afrikaanse belastingbetaler, nê? Nee. Dis waaroor ons nie oor altyd oor praat nie. Mmm, dis interessant. Dit is 'n bietjie verlig nou al. So dalk is daar lig aan die einde van hierdie donker donker tonnel.